Die reeks oor wat God van ons verwag. Maak God jou eerste prioriteit. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Alles wat jy doen, moet jy opdra aan die Here, dan sal jou planne slaag. Ek stel die Here altyd deur voor my. Omdat hy aan my regterhand is, sal ek nie wankel nie. Wie vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie. Wie sy seun of dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie sy kruis nie opneem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. Wie sy lewe vind, sal dit verloor. En wie sy lewe verloor om my ontwil, sal dit vind. Daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge soek die heidene. Want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Maak God jou eerste prioriteit.